Jou daaglikse CLF inspirasie. Kinders van God. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Romeine 8 vers 14. Elke kind wil graag trots wees op sy ouers. By die skool spog kinders oor hoe goed hul pa of ma is. Seentjies vertel graag aan hulle maats wat hulle pa kan doen. Veral as 'n pa rugbyspeler was, vertel hulle graag hoe 'n goeie speler hy is. Ook die dogtertjies spog dat hulle ma mooi klere kan maak en lekker koek kan bak. Dit is goed om in vandag se tye te hoor dat kinders nog trots is op hulle ouers. Ek en jy kan ook baie trots wees om so 'n goeie Vader in die hemel te hê. Om 'n kind van God te wees is 'n groot voorreg. Nie almal kan sê dat hulle kinders van God is nie. Dis net God se groot genade en liefde wat ons sy kinders maak. Daarom moet ons ons deur die Gees laat lei en sy wil doen. Kom ons bid saam. My Vader in die hemel, dankie dat U my aangeneem het as U kind. Amen.